jy welkom bij vanoggends oordenking. Die laaste paastyd wat voorbij is, sit ek en 'n vriend en praat, en ons praat oor die Markus vertelling van die Jesus kruisiging. En terwijl ons oor praat, kom ons iets achter, ons sige frase, 'n klein paar woorde in hierdie vertelling, wat ons sommer makkelijk oorlees, wat ons sommer net mis en nie rarig na kyk nie. As ek hierdie gedeelte lees, dan lyk het so asof het in echt van nie belangrijk is nie. Maar hoe meer ons daarover praat, hoe meer besef ons toe, dis een baie belangrike deel. Een baie belangrike deel wat Markus hier ingeskryf het. Iets wat een klein frase is wat ons makkelijk net oorlees. So ek gaan het gauw vir ons lees, kyk of ek kan oplet waarvan ek praat. En daar sal ek vir ons verduidelik wat eindelijk hier aangaan. So Markus 16 vers 5. Toe die graf binnengaan het hulle jong man met wit, met een lang wit sola, om aan die rechterkant sien sit, en hulle was ontsteld. Maar hy sê vir hulle, moet nie ontsteld wees nie, julle soek na Jesus van Nazareth, wat gekruisig is. Hy is opgewek, hy is nie meer hier nie. Kyk, hier is die plek waar hulle om neergeleg. Maar gaan sê vir die disciples en vir Petrus, hy gaan voor julle uit na Galilea. Daar sal julle om sien, soos hy vir julle gesê het. So hierdie gedeelte, hierdie frase wat ons so makkelijk oor mislees, is net die stukkie wat sê vir Petrus. Gaan vertel vir die disciples, Jesus het opgestaan, maar gaan vertel dit ook vir Petrus. Dit is net die vir Petrus, die ou vertaling of die 83 vertaling, sê in besonders vir Petrus. Nou as ek hierdie gedeelte kyk en ek denk terug in die, ons allemaal ken die verhaal wat net voor het gebeur van Petrus wat vir Jesus verloon, wat hy sê, maar ek ken nie Jesus nie, ek is nie deel van Jesus' groep nie, en die haan kraai, en Petrus voel soos 'n gemors. En die Bybel beeld het ook dan so uit, dat Jesus Petrus vir Jesus verloon het, en soos Jesus dit voorspel het, en is eintlik net hierdie hartseer deel in die Bybel van een van Jesus' beste vriende, wat hom verloon het. En dan lees ons hierdie opstaansverhaal, waar hierdie geskryf is, ek gaan sê vir Petrus, Jesus het opgestaan. En as jy hierna kyk, ek kom jy achter, maar Jesus het geweet, Petrus gaan hom verloon, en toe hy opgestaan is, opgewek is, toe is een van die belangrikste goed, dat die vrouwe by die graf, vir Petrus moet gaan sê, maar hy is opgewek. En iets wat hier eindelijk vir ons gesê word, is dat Jesus, of ons God, is een God van tweede kansen. Alhoewel Petrus, ja, jy het my verloon, maar ek wil hê jy moet weet, ek is opgewek en ek leef. Ek lewe vir jou. En ek denk dis wat God vir ons wil sê vandag. Ek lewe vir jou. Maak die saak wat ons aangejaag het nie, ons elkeen het ons fout, ons elkeen het al groot goed aangejaag in lewe. Van ons is nou besig om aan te jaag, en jy besef in jy agterkop, maar jy maar waarmee ek besig is, is nie waarmee ek besig wil wees. En vanoggend wil ek vir jou sê, ons dien een God van tweede kansen. Al het jy hom verloon, al het jy iets gedoen wat jou laat voel soos een gemors. Jy dien een God van tweede kansen. En hy wil vir jou vanoggend sê, hy is opgewek, hy lewe vir jou. Ga na hom toe, draai na hom toe, draai terug na God toe. Vra vir vergifnis. Vra vir hom om na jou toe te kom. En jy skoon te was. Hoe wonderlik is nie om te weet, maak die saak wat ons gedoen het, waar ons ook al was nie, dat God ons daar sal kom haal. Dat al het ons hom verloon, wat hy in besonders vir ons wil sê, dit is ok. Net soos hy in besonders vir Petrus wou sê, ek is opgewek. Bly vir oggend vir jou kom sê, ek is bereid om jou te vergewe vir dit wat jy gedoen het. En besonders vir jou. God is lief vir jou. Hy gee verskriklik baie om vir jou. Ek hoop jy kan jou dag deurgaan met die besef dat God vir altyd vir jou sal lief wees.